In hierdie video gaan ons kyk na die menselike vervoerstelsel of die inleiding daartoe en ons gaan kyk na die bloedsirkulasiestelsels wat mens kry as ook die verskillende komponente van hierdie bloedsirkulasiestelsels. So wat is 'n bloedsirkulasiestelsel? Sirkulasie beteken om in 'n sirkel te beweeg. So dit is die route wat bloed gaan volg deur jou liggaam na al die organe en jou ledemate vanaf die hart en dan op die ou einde weer terug eindig by die hart en dan so 'n sirkelroete vorm. Nou, diere moet die volgende deur hul liggame vervoer in hierdie bloedsirkulasiestelsel: kos, suurstof en koolstofdioksied. Kos en suurstof word gebruik in 'n proses genaamd cellulaire respirasie om energie te produseer. Nou, cellulaire respirasie sal julle in meer detail in graad 11 doen, maar vir nou moet julle net weet dat dit gebruik word om energie te vervaardig. Nou, wanneer daar energie vervaardig word, word koolstofdioksied ook vervaardig en ons liggame moet ontslaa raak van daai koolstofdioksied, want as dit te veel raak, kan dit giftig raak vir jou liggaam. So hierdie drie stowwe word deur jou liggaam vervoer in bloed en jy het al reeds bloed behandel in die hoofstuk dierweefsel, spesifiek onder bindweefsel, so daarom weet jy dat bloed uit 'n hele paar komponente bestaan en net as 'n refresher, daai komponente is plasma wat uit meerderheid water bestaan, dan rooi bloedselle. Nou die rooi bloedselle vervoer die koolstofdioksied en die suurstof in jou liggaam, dan is daar die bloedplaatjies wat 'n rol speel as jy byvoorbeeld seer kry, jouself gesny het, dan maak dit seker dat daai bloed gestol word sodat jy nie jouself doodbloei nie en dan laastens wit bloedselle wat 'n rol speel in jou immuunstelsel. As daar byvoorbeeld 'n patogeen in jou liggaam inkom, so 'n patogeen is 'n siekte veroorsakende organisme soos 'n virus of 'n bakterie, die wit bloedselle maak seker hulle stop dan daai patogeen in sy spore. So die komponente van 'n bloedsirkulasiestelsel is die volgende. Die bloedsirkulasiestelsel kort 'n hart as 'n pomporgaan om seker te maak dat die bloed deur die sirkulasiestelsel gepomp word. Dan bloedvate wat ons in 'n volgende video sal na kyk, wat die buise is waarin die bloed vervoer word en dan bloed wat as 'n vloeistof vervoer medium dien vir al daai stowwe. Nou, daar is 'n hele paar verskillende tipe sirkulasiestelsels, onder andere oop sirkulasiestelsel en 'n geslote bloedsirkulasiestelsel. Meerderheid van hierdie hoofstuk handel oor 'n geslote bloedsirkulasiestelsel. So kom ons kyk gou wat 'n oop bloedsirkulasiestelsel is en waar ons dit kry. Nou, spinnekoppe, insekte en slakke is almal organismes wat 'n oop bloedsirkulasiestelsel gebruik en dit beteken net dat bloed nie binne die bloedvate bly nie, maar dat bloed aangetref word in holtes. So bloedgevulde holtes en daai holte se naam is 'n hemoesel. Nou, in hierdie bloedgevulde holtes kry ons organe en hulle dryf dan binne die bloed. So as ons kyk na die dwarsnit van 'n slak hieronder, al die pink gedeeltes hierso is dan die bloedgevulde holte. En dan kan jy sien dat die organe daar binne dryf. So die organe kry dan hul voedingsstowwe gewissel, so al of voedingsstowwe, suurstof en koolstofdioksied gewissel deur die proses van diffusie wat jy teen die tyd nou moet ken as wanneer stowwe van 'n hoë konsentrasie na 'n lae konsentrasie beweeg. So dit is hoe die wisseling van daai drie stowwe plaasvind binne diere of organismes met 'n oop bloedsirkulasiestelsel. Dan 'n geslote bloedsirkulasiestelsel is wat ons het, gewervelde diere, ons is deel van die gewervelde diere. So dit beteken dat bloed slegs voorkom in bloedvate, so are, slagare en dan kapillêre bloedvate. Wat vir jou eintlik net moet bewys hoe klein en wyd verspreid hierdie kapillêre bloedvate is, want as jy jouself op enige plek van jou liggaam gaan raaksny, dan gaan jy bloei. En dit beteken dat jy dan een van die bloedvaatjies of bloedvate raak gesny het. So hulle is so wyd verspreid in mense liggaam en speel so 'n belangrike rol. So dit is die einde van hierdie video. Onthou om te like en te subscribe sodat jy op hoogte bly met alle nuwe video's wat geplaas word.